Lekker, boys. Je krijgt een point A en dan is daar een point B. Alright. Nou, ons allemaal wil altijd B is moeder specie, wil altijd daar komen. You have to go from point A to point B. It's the place to be. It's all about that journey for me. Okay? So, nou kan jy donkiekarre ry en kaskarre en blades en bikes en nou, ek wil weet wat die bikes, die game wat hulle so en oor toere. Jy is op die regte plek. Kom ek gaan wys jou waar steen is. Jy gaan hom geniet. Wie is die bou? Lekker meer voeman. Maar die Andrea, wat soek hier die ouwe? Jy weet hy is een vuilbek. Hy vloek soos een matroos. Nee, relax, ek sal check. Ek weet ons is kinders. Jy het gesê ek bring ooms wat nieuwe motorfietsen wil koop of iets van motorfietsen wil weet, na jou toe, en nie is hy. Maar wat die hel gaan nie aan, want het is ook wel wielerij en hy is goed wat gebreed, goed is nie ingesit hier en het sê, ek het nou my bliksemse nek appen gebreek op een balbeering en hy is een vreemde vink ook, hy is een vink wat die nes gemaakt het en die spijkers en maar wat happened met die winkel? Wat is jou naam nou weer? Jonathan. Jonathan. My tip. Jim. Soos jy weet, Wooma is een motorfiets televisieprogram en een tijdschrift. En ons maak nou ook een winkel. Maar verstaan nie van geld, Jonathan. Want ek gaan na die ooms hier sien en hulle geld sal ook uitsorteer. Kijk, bietjie cash. Ek ken, ek weet van wat daai... Het jy begroting? Moese grootte. Hier gaan jy alles kan kry. Van jou helmet af tot jou boots en ons gaan jou bike vir jou kan uitkiep. Alles wat jy nodig het om jou volgende avontuur aan te pak. Ek ken die bike goed. Ek weet, ek het lang al met die... Ek weet van die wat jy aan sit. En ek weet, is jou vel wat jy kan om nou sit. Ek kan jy lekker diep sit uit die guide. Wat vir jou guide. En dan maak jy netjie so hoopie. Nee, glad nie. Hierdie beskerm jou nek. Ja, jou tuttelnek. Ja, hy pas om jou nek, dat as jy val, dan breek jy nie jou nek. Oh, dit weet wat is dit. Dit is van die junk. As jy dit by die kombuis, haak jy om haal by die achterdeur, waar die boerboele gewoonlik blak, en dan kan jy nou tins doen. Jy kan as jy honde kom, en hulle sê, hy is die jong moer, jy kan hulle handel, soos een matador. Dit is beskerming vir jou motorfiets. Hulle gebruik hierdie in die rak. Hulle sê, sit hom met cellotype vast, dan kan hulle jy nou maar skiet. Want jy is Superman bossie. En dan kan hulle maar gloed gooi, dan is jy altyd veilig. Is hy ernstig? Baie smaak. Jy kan dit gebruik. Wat hierdie ding eindelijk doen is, ons sit hom in die onderkant van jou motorfiets vast, ons noem het een bashplate, dat die klippe en so nie jou motorfiets beskadig nie. Oké. Dit is een racing seat, vir een ST. Nee, dit is een gemakkelike sitplek, baie mooi, net beskikbaar by Wooma vir jou 1200 GS. Baie netjies is sal. Jeez, dit is nice. Ons het tente en slaapsakke en kleiner mes en virkies wat baie lig is en goed waarmee jy motorfiets vastsluit. Ready mix, vir ready mix. Dis eindelijk vir petrol, maar as jy wil ready mix gooi. Die ouwens wil ek om drink het. En natuurlijk het ons goed soos pletterpette. Helmet? Ja. So nice. Ander dinge is soos, hierdie is... Een tanne. So jou tandenboer. Nee, eindelijk is dit om jou banden recht te maak. Wat is dit? Dit is... Gameboy. Eindelijk nie, nee. Hierdie is vir jou iPhone. Waar is jou phone? Het gebreek. Het hy gebreek. Ok. Wat hierdie ding speciaal maak. Jy maak hom oop. Gooi jou phone daar in. Ja. Dan maak jy hom toe. As hy toe is, is jou phone waterdig en skokbestand, so jy kan maar laat val, hy gaan nie breek nie. Die voordeel daarvan is, hy het nou een batterij hier achter, wat jou phone 1,5 keer kan herlaai, en natuurlijk het hy een sonpaneel wat jou phone kan laai. Ons het hier by Wooma ook een bracket wat hom vast sit op jou stuurstang, wat jy beteken, jy kan hom dwars draai, haal jou GPS af, want ons jou phone moes jou GPS. Ja, dit is special. Dit is special, nee. Stuur vir my, like die Wooma page op Facebook, en dan share jylle hierdie video en goeders, en vooral onder die hashtag, dis special. Ok? En dan gee ek ook vir jylle jyn. Wie wat, ons is so special, ons sal die helmet ook weggeen. Hoe is dat? En een helmet. Woe! En een bike. Nee.